Hallo almal, dit is vandag Donderdag die 15de Mei en ek is opgewonde om 'n Afrikaanse aanbieding te kan aanbied saam met Peppie vandag. My naam is Amanda Uys. Ek bly in, amper wil ek sê Grootbrak, ek bly in Rondevlei Wildernis hier in die tuinroete in Suid-Afrika. En ek gaan vinnig my storie vertel en dan gaan ek oorgee vir Peppie om haar storie te vertel en dan gaan ons begin met die aanbieding. So ek het gehoor van LifeWave 'n jaar gelede, bietjie meer as 'n jaar gelede, en ek het gedink is die grootste klomp nonsens. Ek wou niks weet daarvan nie. Maar ek het toe Maart maand verlede jaar toe kry ek COVID en ek het toe baie baie siek geword. Ek het vir 4 weke in die bed gelê, kon na 4 weke nog steeds nie uit die bed uitkom nie. En ek het op 'n stadium vir my man gesê, kom ons gaan stap net dat ek net uit die huis uitkom, en 150 meter verder toe wou my hart uit my borskas uitklim. En ek was baie benoud, want ek werk vir myself en jy kan nie eers uit die bed uitkom nie, jy kan nie 150 meter loop nie. En my sussie het toe al met LifeWave begin, wonderlike resultate gekry en sy stuur toe vir my plakkers. En ek het die eerste plakkertjie X39 agter my nek geplak. Ek het aan die slaap geraak, 2 ure daarna wakker geword en absoluut niks meer keer nie. Maar ek het dit nie geglo nie en maar goed aangegaan, rustig geloop. 2 dae daarna toe dog ek dat ek net kyk of ek kan loop, of ek weer kan verby 150 meter kan kom, en toe ek begin stap in die berge hier waar ons bly, toe loop ek daai dag 1.5 kilos met my hond sonder 'n probleem, en 4 dae daarna toe ek op my horlosie kyk, het ek al 9000 tree gestap en ek was net converted, dis wat ek wil doen. Ek vertel net vir almal daarvan. En intussen het ek agtergekom, ek is wat ons noem 'n one patch wonder, so ek het met een plakkertjie onmiddellike resultate gekry, maar ek het aangehou gebruik, want ek het verstaan dat hoe langer jy gebruik, hoe meer resultate kry jy. En intussen, my vel het verbeter, my slaap is amazing. Ek is so dankbaar om so goed te kan slaap. Ons het bloedtoetse geneem, my nierfunksies het verbeter, my man se tiroïedfunksies het verbeter en dit word net beter. So ek's baie opgewonde daaroor en dit is hoekom ons ook hierdie aanbiedings doen, want ons wil net vir almal vertel daarvan. So ek gaan nou oorgee vir Peppie wat vir ons vinnig haar storie gaan vertel, en dan Peppie, wanneer jy gereed is, kan jy sommer vir my sê en dan gaan ons begin met die aanbieding. Dankie Peppie, vertel asseblief vir die mense van jou storie. Goeiemôre almal hier uit Lamberts Bay uit. Ons is 'n klomp Weskussers maak my vandag hierso, so baie baie welkom. Ja, ek is so 5 maande terug wat ek begin plak het, maar 'n rukkie voor dit het Amanda 2, sal ek nou maar sê, vir my kom plak, want ek het 'n verskriklike migraine gehad en dit het weggegaan. Ek het gaan slaap en ek het wakker geword en my migraine was weg. Alhoewel ek op daai stadium op Topamax was. En huidiglik is ek af van Topamax af. Ek is nou in my 5de maand wat ek plak en ek het ongelooflike resultate. Wel, ek is ook een van daai wat soos in die one day wonders is, want dit is net vir ongelooflik. My vel het soos in so verbeter en ek is een van daai dames wat ek gaan nie uit as ek nie my full coverage 24/7 a day onderlaag opgehad het nie, want ek werk met kliënte en hulle kyk na jou. So op al wat ek op my vel gebruik deesdae is 'n sunskin se sonskerm met 'n, hy het net so tinted serumpie by. So ek gebruik geen, maar geen onderlaag meer nie. En my oog, my regterkant se oog het regtig gehang. Ek was in 'n groot kop-aan-kop motorongeluk gewees baie jare terug. Dit is heeltemal weg en ek kom agter my scar, want my hele septum was weg. My scar is besig om weg te gaan en dan het ek nou die dag agtergekom my geografiese tong is weg. Dis weg. En dan moet ek julle my naels wys. Ek het 'n siekte ontwikkel wat ek allergies is vir die HEMA in die naelprodukte en die gelprodukte. En vandat ek begin plak, dis my eie naels. Ek soos in my duim kan julle nou sien nog, wil ek net julle wys, hy het gegroei. Ek het geen nael gehad nie. En dit is as gevolg van hierdie plakkers. En dan die volgende is ek het energie. Ek is soos en ek het gesê ek wil my matriek oorskryf, want ek dink ek gaan beter punte kry as ek nou weer my matriekeksamen gaan skryf. So helder is my verstand. En ek klim trappe wat ek nie kon doen nie. Ek loop wat ek nie kon doen nie. Dit is as gevolg van my motorongeluk. So dit is vir my ongelooflik wat hierdie produk aan my lewe doen en dis hoekom ek nie sal ophou getuig nie en ek is dankbaar vir die geleentheid wat. wat vir my gebied is dat ek hierop is en ek sal die Here dit op my pad gesit en ek bly dit sê, ek sal nie ophou getuig nie, want dit is net blessings en ek sien wat gebeur met die mense wat besig is om hulle te plak. So dankie, Amanda. Fantasties. Ek is sommer opgewonde net as ek jou storie hoor, Peppie. Nou kom ons vertel net vir die mense waaroor gaan dit, gaan X39, waaroor gaan Live 5. Ek gaan begin met die screen sharing. Ek moet so 'n oombliekie geduldig gewees, ons Afrikaanse aanbieding doen. En net gou die klank reg kry. 'n Oombliekie. Hier is altyd vir my die stresvolle gedeelte. OK. Goed, kom ons begin met die slideshow from the beginning. Daar is sy. Sê gou vir my, kan julle hoor? Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWay's phototherapy patches use light that can promote a general state of health and healthy activity unique to each LifeWave patch. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared energy emitted from the body is reflected back into the body and then taps into the body's own natural flow of energy. LifeWave phototherapy patches promote an environment that enables the body to optimize its restorative energy and enhances your ability to live well without the use of harmful drugs or chemicals. To find out more, contact your distributor. LifeWave. Live long, live well. Goed. Net die volgende lyntjie kry. Daar's hy. Peppie, take it away. Okay. Ek kan nou nie anders as om te begin om te sê, toe ek nou weer hierdie video kry en sien, toe besef ek net lig is lewe. En dit is waaroor hierdie hele plakker gaan. En nou sal ek sê, het julle al ooit vir iemand gevra, het julle al die plakkers gebruik of weet jy wat is LifeWave? Het julle al gehoor van LifeWave, van die plakkers? Want dit verhoog, dit aktiveer en herstel ons stamselle. Dan is daar 'n vrywaring wat sê dat LifeWave kan nie hulle diagnoseer of behandel of genees of voorkom geen siekte of mediese toestand nie. Ons kan nie dit doen nie. Ons kan net sê dit herstel ons stamselle, maar ons elkeen se liggaam is uniek, so resultate mag verskil van persoon tot persoon. En hier is die man agter alles, meneer David Schmidt. Kyk, dis my grootste droom om langs hom te staan, die Weskusvrou. Hy is die uitvinder en die CEO van X39 en daar is meer as 200 patente op dit en hy is die wetenskaplike en uitvinder van LifeWave. Hy spesialiseer in die omkeer van veroudering en verjonging in ons liggame en in 2008 het David sy aandag begin fokus op stamselnavorsing. Dit is die X39 patent en dit het hom 10 jaar geneem en dit het hom 4.5 miljoen dollar, as ek korrek is, geneem om dit op die mark te bring. Ek haal my hoed af vir iemand wat so lank soveel moeite ingesit het en hierdie ding werk. En hier is maar net patentregte, hoe patentregte werk. Elke patentreg as jy kry is omtrent 20 jaar, maar julle kan hieroor gaan en gaan kyk op thisisit.info.com en daar is ons ook kliniese studies wat julle kan kyk oor die patent en ja, so ons gaan nie baie ver hierop aangaan nie. Baie dankie. Hier is die verskillende produkte, maar vandag gaan ons spesifiek werk op die X39, want dit is die primêre plakker en die topverkoper van LifeWave, die beste. So waarom is stamselle so belangrik? Waarom is hulle so belangrik? Want hulle is in staat om meer selle soos hulle self te maak. Dit wil sê hulle hernie hulle self. Hulle kan ook ander selle word wat verskillende dinge doen in die proses wat ons noem diferensiasie. Hulle is nodig ook vir die instandhouding van ons weefsel en dit help ook vir herstel na beserings of as jy siek was, om jou gouer gesond te maak. So hoekom die X39? Want hoe minder stamselle ons het, hoe vinniger verouder ons en hoe stadiger herstel ons, byvoorbeeld van na 'n sê maar 'n heupoperasie of enigiets. Even 'n griep. Jy raak net nie so gou gesond nie. En baie miljoene mense ervaar hierdie manier van simptome van veroudering, want ons loop krommer, ons, soos ek sê, ons raak nie so gou gesond nie. En op 30 is dit bewys dat omtrent net die helfte van ons stamselle aktief is. En nou hier waar ons op 60 staan, verloor ons omtrent die helfte, heeltemal alle stamselaktiwiteit. En dis hoekom hierdie X39 plakker so belangrik is, dat ons ons stamselle kan hernuwe. So hoe werk die X39? Hy is 'n gepatenteerde vorm van fototerapie. Dit wil sê dit werk soos Vitamiene D wat jy deur die lug, sonlig inkry. Daar's geen nanokristal, dit is 'n gepatenteerde nanokristal tegnologie, so dit beteken daar is ook geen absorpsie in ons liggame nie en, soos ek sê, jou eie liggaamshitte aktiveer dit en dit, jou copper peptides, as ek so kan noem, en dit aktiveer jou stamselle en dan begin hernuwing. Daar's geen absorpsie of penetrasie deur die vel van enige aard nie. Ek sê altyd vir my mense, vir die boere, julle wat so sweet, plak dit op julle klere. Iemand het vir my gesê hulle is allergies vir die gom. Toe sê ek wel, het jy gehoor, jy kan dit op jou klere ook plak. So dit beteken niks word geabsorbeer of gepenetreer deur die vel nie. En daar's geen medikasie, geen chemikalie of enige stimulante in nie. Kyk, so kan hy nou. Daar sê. So ek weet nie of julle dit kan sien nie, maar die voordele van die X39: hy verbeter jou kragte, hy verminder ongelooflike inflammasie in jou liggaam, hy gee vir jou verhoogde uithou vermoë. Ek het sommer vandag, oor dit so warm is by ons, 'n X49 en 'n X39 en ek hardloop. Ek is aan die gang. Hy gee vir energie en hy gee vir jou lewenskrag. Hy gee vir jou helderheid van verstand. Hy herstel jou spier- en skelettoestande. Hy verbeter jou slaappatroon ongelooflik. Daarvan kan ek ook getuig. Hy help met depressie ongelooflik en hy velverbeter voorkoms is ongelooflik wat hy doen. So, dit gee vir jou optimale manier van gesondheid, van 'n toestand van volledige fisiese en geestelike en, soos ek sê, sosiale welstand. So LifeWave sê dit, ekskuus. Okay, so wat doen hy? Ja. Ek kan maar net Jammer. sê, maar net weer dat hulle sê ons kan niks definitief sê dat ons enige mediese toestand kan die weet uitlig nie, maar dit help. So hoe werk X39 op die lang termyn wat jy dit gebruik? So binne die eerste paar dae aktiveer hy omtrent so 4000 gene wat herstel word en binne 6 weke raak jou brein meer gebalanseerd. Binne 3 maande verhoog jou kollageen ongelooflik. Binne 6 maande is daar 'n ommekeer in jou hartouderdom, soos in verjonging. En dit is weer, ons liggame is uniek, so resultate mag verskil. So ons sê in Afrikaans, dit is nie teen veroudering nie, dit is verjonging. En dit is wat David Schmidt sê. Hier is maar nou net 'n topografiese kaart van sessie 1 wat julle sien van iemand wat ingegaan het, om te wys die rooi is die inflammasie in die persoon se brein en hoe onsamehangend en hiperaktief die brein was. En na 3 weke op sessie 2 kan julle sien op die X39 is die rooi weg. Dit beteken die inflammasie is weg en die brein is meer samehangend en die brein het dramaties gekalmeer, ongelooflik. En op 6 weke op die X39 het Die persoon se brein heeltemal in 'n kalmerende posisie gebly. Dis ongelooflik wat dit doen. Hier is maar weer wat julle kan sien, ook net van verminderde inflammasie. Soos studies wat hulle gedoen het, bo kan julle sien die rooi, hoe erg inflammasie die persoon het, en na 'n tyd gebruik van die X39 is die inflammasie weg, so ook op die hande. So kan ons ter duisende deur die hele liggaam kyk om te sien wat doen die X39 in verband met inflammasie, hoe dit wegvat. En dan is hier sommer 'n pluspunt, dit bevorder die haargroei ook, soos wat ek gesê het, my naels. Sommige mense se hare raak donkerder, nou ek is ook een van hulle wat agterkom my hare raak donkerder. En hier is ons mans wat wys dat hulle alle hare het vermeerder, so dit is ongelooflik. Dis maar net ook laat ons kan sien, hier's baie bekende mense wat dit gebruik, omdat dit nou nie in jou liggaam ingaan nie, en ek kan maar net uitlig dat David Beckham is vir my die bekendste ene. Maar ek het nou die dag sports ook gesien wat dit gebruik, so ja. Dankie. Wys nog nie daar by jou nie, Peppie. So hoe om die X39 te gebruik? Ons dra ons plakker 12 ure aan en ons dra hom 12 ure af. Dit wil sê gewoonlik in die dag, en dit is vir herstel en verjonging. En hulle sê jy gooi die plakker weg. Ons het nou al geleer, ons hou dit, ons kan dit op ons vir iemand wat dit dalk nodig het skenk, hulle kan dit plak, maar vir ons of die persoon wat die siekste is, moet die elke dag vir 'n nuwe een aansit. Jy kan dit op jou hond, op jou plant ook sit. En dan herhaal jy hierdie storie elke dag. Jy kan meer as een plakker dra, maar jou X39 dra jy net een op 'n dag. En dan is baie belangrik, die grootste, hulle sê 96% van die mense van wêreld se populasie wat op die X39 is, wat vir hulle werk, is die rede dat hulle hulle water met hulle elektrolyte indrink. En dit is baie belangrik. So die 4% wat sê dit werk nie, is of hulle plak dit nie reg nie, of hulle gebruik te min elektrolyte in hulle water. So julle water is baie belangrik. En dan is daar ook 'n 90 dae protokol wat David sê dat ons moet ten minste dit 'n minimum van 90 dae gebruik vir die optimale resultate. Ons kan nou nie almal one day patch wonders wees nie. 'n Verdere aanbeveling is ook 'n maand per dekade bygevoeg. Jy kan dit self gaan uitwerk. En ek wil net dit sê, ek het 'n vriendin se dogter geplak en in 18 dae het daar 'n groot verskil gekom. So hier kom die ouderdom in. Alhoewel dit 'n aanbeveling is, het ons reeds resultate gesien binne weke, dae, ure, minute, selfs sekondes, maar weer eens, ek wil net sê ons liggame is nie dieselfde manier in mekaar gesit nie. Ons is nie dieselfde siektes nie, so die oorsake en die verskillende toestande kan dikwels verskil. Die mees weer kom dit weer, die mees algemene rede vir gebrek en reaksie op die pleisters of plakkers is dehydrasie. So mense, dis belangrik. Jy hoef nou nie jou hele bottel water op een slag uit te drink nie. Sorg net dat jou electrolytes daarin is, op jou Celtic sout, makliker. Gooi dit daarin en sip hom maar nou so bietjie vir bietjie, soos ek altyd vir mense sê. Dit is belangrik om genoeg water te drink voor en tydens gebruik van die plakkers en jou, soos ek reeds gesê het, jou elektrolyte by te voeg. So hier is alles. Julle kan gaan op thisisinfo.com en daar is alle inligting moontlik as julle enige navrae of vrae nog wil het wat julle wil gaan opsoek. So hoekom die X39? Dit is so gesofistikeerd, maar dit is so eenvoudig en dit is so maklik om te verduidelik, want die getuienisse oor X39 is lewensveranderend en so emosioneel. Ek raak soms aan die huil as ek vertel van wat met mense gebeur op die X39. En die beste nuus van alles is, hierdie klein plakkertjie, hierdie X39 werk. Ek noem hom die bom van LifeWave. Hy werk. Ek sal nie ophou getuig oor dit nie. Baie dankie. Fantasties. Baie dankie, Peppie. Dankie vir 'n vinnige maar baie volledige en uitstekende aanbieding. Baie baie dankie daarvoor. Nou ja, nou is ons op die hoogtepunt vir my van ons aanbiedings, is waar mense geleentheid het om bietjie hulle storie te vertel, want mense kan baie dinge hoor. Nou nie ek of Peppie is professionele sprekers nie. Ons werk nie vir LifeWave nie. Ons is net baie opgewonde om vir mense te vertel van wat met ons gebeur, maar ek wil graag die geleentheid gee vir ander mense om ook te vertel wat LifeWave vir hulle gedoen het. So enige een wat vir ons wil vertel, asseblief unmute net en vertel asseblief jou storie. Wat het gebeur vandat jy met LifeWave dit begin gebruik het en hoekom is jy hier? Hoekom is jy opgewonde oor LifeWave? Amanda nommer 2. Go for it. Net kort en saaklik gaan ek gou-gou sê, ek is gediagnoseer met 'n unruptured brain aneurysm Mei maand verlede jaar. Die neurochirurg het my teater geboek vir 'n maand daarna. Intussen het ek begin plak. Hy het vir my gestuur vir 'n angiogram om te kyk of alles gaan reg uitwerk vir die chirurgie voor die operasie. En die radioloog, neuroradioloog het gesien dat dit het gestabiliseer. Dit is heel moontlik 'n opsie vir 'n coil en 'n stent. 2 weke daarna is 'n coil en 'n stent ingesit, so ek het nie oop kraniale operasie gehad nie, maar hy is nog steeds unruptured en ek het baie inflammasie wat, omdat hy teen die hypothalamus is en hy is in my frontal lobe, die inflammasie. So dit affekteer my balans, my emosies en ook my sig. Ek het vir kognitiewe toetse gegaan. Ek het my plakkers afgehaal toe ek vir die toetse gegaan het en die toetse het teruggekom. Ek is baie onder vir kognitiewe toetse. So dit was eintlik 'n bietjie van 'n skok geweest, maar ek het agtergekom dat as ek nie die plakkers dra nie, is dit nie vir my baie moontlik om te gesels nie, om te kommunikeer nie, om te stap nie, om te balans te doen nie. Dan ook het ek degenerative disc disease en wat gebeur is, ek kan nie opstaan sonder pyn nie. Ek kan nie tuinwerk doen nie, dan ek kry ek sciatic pyn. Dit is weg. Dit kom terug so nou en dan plak ek my plakker, my Icewave, ek pak my Ion en ek gaan aan die volgende dag asof ek geensins enige pyn gehad het die vorige dag nie. Ook my fibrocystic breast, ek het klonte in my borste al van die ouderdom van 25 het ek 'n klont verwyder, het nog nooit weggegaan nie. En vir 'n groot verrassing wat op my gewag het verlede jaar September, voel ek daar is nie 'n klont in my bors nie. Ek het gegaan vir 'n mammogram so 'n maand terug. Almal is verbaas, ek het die mooiste, sagste borste. So dit was vir my ook 'n lekker verrassing gewees. Ek het nog baie te vertel, maar dit is nou wat vir my uitstaan vandag. Fantasties, fantasties. Baie dankie, Amanda. Ek is so trots op jou en so bly dat jy nie opgehou plak het nie en ja, ek weet dit is 'n lewensveranderend, lewensreddend vir jou gewees. Baie dankie vir dat jy gedeel het. Baie dankie. Wil iemand anders nog met ons deel? Belinda, kan ek jou onder die bus ingooi? Hi julle. Okay, ek het laas vir julle vertel, maar die wat nou nog nie hoor nie. Ek was 'n hele paar jaar terug was ek in 'n groot motorongeluk, so ek het konstante lae rugpyn. En Peppie het my vertel van LifeWave se wonderlike patches. Toe het ek begin om die X39 te plak. Dit het begin werk, maar nie soos ek wou nie. Toe bestel ek vir my die Ion. So vandag as ek nie my Ion op het nie, dan krul ek van die pyn. Dan moet ek Cataflams drink of ek moet kortisoonpille drink en. So ek wil net sê dit werk regtig. Ek slaap baie beter. Ek kon nie lekker geslaap het nie. Ag, is ook maar baie stres gewees van my winkel en so aan. Maar vandat ek nou permanent op my Ion is, ek dra dit baie keer sommer dag en nag. En ek slaap baie lekker. Ek het my kat ook begin plak. Peppie se getuie daarvan. En onthou jy, Peps? Ja, dis nou stil soos 'n daggappel, soos ons sal sê. Hoekom? Hy het seker maklik vir 3, 4 ure so bo Peppie se eintlik op Peppie se sy gelê, dat sy kon nie beweeg nie. Maar my ma het by my gekuier nou hier oor Paasnaweek se tyd en my ma was al dokters in en dokters uit. Hulle het letterlik al wat 'n toets op my ma gedoen, want sy juk. Sy kry net 'n knoppie en dan begin sy te juk. So sy het al haar brood uitgesny, sy het melk uitgesny en die dokters kon nie uitvind wat is fout met haar nie. Toe begin ek haar te plak. Dis my sekondêre plakkers wat ek nog gehad het, het ek op haar begin plak. Na die derde, is die derde dag. Toe sê sy vir my, "Belinda, het jy agtergekom ek het nog nie my Allergex gedrink nie?" Want sy juk nie. Sy is 'n bietjie juk, maar nie so erg wat sy sal hysteries raak. Jy weet, soos sy begin juk. Met die gevolg is my ma is nou op Aeon en X39. So ek het nou vir haar ook gekry. En ja, dankie vir die hulp, Amanda en Peppy, laat ek toe vir haar kon bestel het. So ek sal nou sy, wanneer het sy hare gekry? Maandag, Dinsdag. So ek sal nou volgende week gaan ek nou hoor hoe gaan dit met haar. En dan vat ons dit maar van daar. Ja. Baie baie dankie. Baie dankie. Ek wil gou net 'n opmerking maak op iets wat Belinda gesê het. Dit klink, as mens nie weet nie, kan dit dalk verkeerd klink of snaaks klink. So sy sê sy gebruik haar Aeon dag en nag. Ons, soos wat Pepe verduidelik het, ons gebruik ons patches net vir 12 ure op 'n slag. Partykeer dink mense dit help om dit langer te gebruik, maar jou liggaam raak gewoond aan die stimulasie, dan reageer hy al minder en minder. So jy sal dit gebruik 12 ure aan, 12 ure af. As jy hom dan nou wil in die aand gebruik, sal jy nou eers jou liggaam 'n kans gee om sonder hom te wees en dan begin om hom miskien weer in die aand te gebruik. So dis nie letterlik 24 ure dag wat jy hom aan mekaar gaan gebruik nie. So ek het dit maar net vir verduideliking, anders klink dit dalk vir mense of hulle wil jy gebruik hom sommer vir 48 uur aan mekaar. Ek wil ook net 'n vinnige getuienis gee. Ek is nou al lank op die plakkers en ons weet al om verskillende dinge te verwag, maar soos Peppie ook gesê het, ons liggaam is verskillend en daar's altyd verskillende goed wat gebeur. So ek het, nadat ek met die plakkers begin het, het my hande begin pyn op 'n stadium, maar so dat ek nie 'n bottel kan oopmaak of 'n ding kan draai of so, en is my hande baie seer geweest. Dit is nou half moeilik, jy weet nie lekker waar pas dit in nie en jy weet nie hoekom gebeur sekere goeders nie. En toe gaan dit nou beter. Toe is dit skielik alles wonderlik, alles gaan goed. Ek het geen probleme met my hande nie. Dis amazing en alles. Maar nou wil ek nie sê dis die plakkers nie, want jy weet nie regtig wat alles, miskien het jy party goed gelos wat jy altyd gedoen het en so. En nou met die trek wat ons gehad, ons het 'n interessante trek gehad, so dinge het nie altyd geloop soos dit moes loop nie. En het my plakkers nie by my uitgekom nie, ek kon hulle nie adres kry nie en dan lewer dit almekaar op verkeerde plek af. So ek was nou vir 2 weke sonder my X39, my Aeon. Julle, nou is my hande weer seer. So ek is baie bly ek het toe nou so 2, 3 dae gelede my plakkers gekry. Maar dit was vir my eintlik goed geweest om te besef dit is die plakkers wat dit beter gemaak het. Dis nie ander goed wat ek gelos het nie. Dis omdat ek die plakkers begin gebruik het wat my hande beter geword het. So partykeer is dit 'n goeie ding om miskien sonder jou plakkers te wees, want baie keer dan dink mense, nee, ek kan nie eintlik voel die plakkers doen iets nie, tot hulle ophou daarmee. Dan voel jy, o, jene, nou het ek al die ander dinge weer terug wat ek vroeër gehad het, wat jy nie eers besef het nie. OK, wonderlik. Baie dankie vir almal wat bygedra het. Ekskuus, Peppie? Ja, asseblief. Ek is mos nou haarkapster. So ek het karpale tonnel operasies gehad in al twee en die triggerduim. En vandag sê my vriendin vir my, "Peppie, besef jy, jy sê nie meer vir Hesco, hier is die blowdry borsel en hier is die haardroër. Jy gaan aan en check hierdie duim." Hy was so dik geswel, hy's normaal. Ek het dit nie agter, jy kom hierdie goed agter nie. Dis klein goedjies wat gebeur en dan ewe skielik sien iemand raak, maar jy weet, jy het altyd dit vir haar gesê, doen dit, en hier gaan ek net aan. En ek wil net dit die getuienis van my vriendin wat bitter graag wou inskakel wat nie kon inskakel nie, oor haar dogter wat die Graves disease het. Dit is 'n rare siekte wat haar spiere en haar skildklier aantas en sy is 18 jaar oud. Jy kan nie haar druk nie, sy kan nie haar hare kam nie. Sy is uit die skool uitgehaal as gevolg van dit. En op 18 dae toe bel Martinet my en sê vir my, "Peppie, my kind lag." Sy het nooit haar kind oor lag nie. "My kind lag. Ek kom agter my kind kam haar hare. Alhoewel sy die plakker plak as sy slaap, want alles is seer op haar lyf. So sy kry haar plakkertjie as sy slaap in die aand. Of in die oggend word dit geplak." In elk geval, sy sê, en hier ewe skielik sien ek maar my kind kom kyk saam met ons TV sonder dat sy besef sy doen dit. Sy kom uit haar kamer uit. Sy is uit haar depressie mode uit, want Sy het net een maatjie wat by haar kom. Nou kom haar maatjies by haar, want sy begin gesels, sy begin kommunikeer. Sy kan dan goed vat, sy het nie meer pyn nie. En alhoewel daar 'n oplig van bloedtoetse is, sê die dokter wat haar reumatoloog is, daar is 'n verbetering. En dit was van 18 dae se plak. So ek wil net baie graag dit ook vir julle vertel het van, want dis wonderlik, dis ongelooflik. Ja, dis Kan ek fantasties. gou vinnig ook ietsie sê? Ekskuus julle. Asseblief, nee, dis lekker. Nou wat Peppie praat van karpale tonnel, ek sukkel ook, veral my regterhand, want ek restoreer mos meubels en verf. Gisteraand het ek gekrul van die pyn, want ek het nou die afgelope paar dae weer baie geskuur en geverf. So in die nag, toe word ek wakker, toe het ek hierdie pins and needles in my polspyn. Toe haal ek my Aeon af en ek plak hom op my pols. En dit was letterlik, ek jok nie vir julle nie, was 15 minute. Toe kan ek voel so asof die pyn so uit my pols uittrek. So om terug te kom na karpale tonnel, dit werk. Dit werk regtig. Wow, dankie, Belinda. Baie dankie. Amanda, wil jy nog iets gesê het? Nee, glad nie. Okay. Dankie julle. Ek love al hierdie testimonies. Dit is net dit maak regtig, dit is wat dit so waarlik maak, so werklik. Dis nie 'n aanbieding wat iemand kom en sê dis al die data en dis al die inligting. Hierdie is werklike mens met werklike stories. So dit is regtig ongelooflik. Baie dankie, julle. Goed, kom ons gaan aan met die res van die aanbieding. Nou net sien, waar was ons gewees? Daar is hy. Okay. So Peppie het vir ons vertel van die produk. Kom ons kyk bietjie verder van die firma. As ek net hier ding kan werk, kry om te werk, daar is hy. So, ons bietjie hoor wie is die firma, waar kom Lifewave vandaan? Eerstens wil ek vir jou vra, jy wat vandag hier so is, wat is jou grootste prioriteit? Wat is daar in jou lewe wat jy miskien sal wil verander of anders sal wil hê of wat jy miskien drome oor het? Iets oor jou gesin en jou familie? Meer tyd wat jy dalk wil hê, vryheid, meer sekuriteit in jou lewe, kan finansiële sekuriteit wees. Wil jy dalk reis? Beter gesondheid, minder skuld? Wat is daar in jou lewe wat jy sal wil verander? Kom ons kyk wat kan gebeur. So toe ek begin kyk het na Lifewave, was my belangrik om dat dit nie 'n scam is nie, was my belangrik om te weet dis 'n stabiele firma. So hier is 'n bietjie inligting oor die firma self. Die firma is al 20 jaar oud. Hulle doen sake in 75 plus lande, is al meer as 80 lande nou. Wat besonder is van hierdie is 'n unieke produk in die mark. Daar's geen kompetisie nie. Daar's baie netwerkbemarkingsfirmas of ja, besighede in die wêreld en met fantastiese produkte en fantastiese bemarkingsstrategieë. Maar die probleem is, as die ekonomie begin druk, dan gaan mense na 'n goedkoper opsie toe. Nie 'n beter opsie noodwendig nie, maar 'n goedkoper opsie. In hierdie geval is daar geen kompetisie nie. Ons het 'n unieke plek in die mark dat ons is die enigste mense, soos Peppie vertel het van die patentregte wat David Schmidt patent het op sy produkte, het ons nog 15 jaar patentreg op die X39 spesifiek, waar niemand anders X39 mag bemark as net Lifewave of ontwikkel eers as net Lifewave nie. Okay. So kom ons kyk bietjie na sy geskiedenis van Lifewave. Die omset in 2021. Dit was toe al die ander vorige plakkers daar was. Daar is plakkers vir, soos julle het gehoor van die Aeon, daar's plakkers vir hormone, daar's klomp verskillende plakkers. Maar in 2019 het die X39 op die mark gekom. Nou tot op daardie stadium was die omset van die firma omtrent 20 miljoen, wat nie sleg is nie. Maar kyk wat het gebeur toe X39 op die mark kom. En dit, dink net daaraan, dit was nog in COVID tyd geweest. Toe gaan die omset van 20 miljoen op na 320 miljoen, 2023 430 miljoen, verlede jaar 600 miljoen en die vooruitskouing vir hierdie jaar is 1 biljoen rand. Hierdie is 'n firma wat 'n mens moet na kyk. So Lifewave, daar's 'n firma, Business for Home, 'n organisasie wat netwerkmaatskappye ondersoek. En in 2 jaar in 'n ry nou al was Lifewave gekies as die nommer 1 momentum maatskappy 2023 en 2024 en het hy die gesogte AAA+ gradering gekry, wat beteken hy word gesit, oepsie, net een terug, onder die top 5% maatskappye wat deur Business for Home geëvalueer is. So jy kan sommer sien daarso op hierdie. Pink lyn, hoe het die besigheid gegroei? En van 2018 tot 2024 'n 3000% groei in die maatskappy. Ek dink enige maatskappy begeer om so tipe groei te kan hê. So hierso wil ek sommer net so 'n bietjie spog. Hier kan jy weer sien, is Lifewave vereer met die 2020 23 en 2024 Direct Selling News toekenning en dit is nou net daar waar die Lifewave se president Meredith Burkich dit ontvang het. En wat vir my baie spesiaal is, is David Schmidt het nou oor die 200 patente geregistreer en vir daardie rede het hulle hom met 'n eredoktorsgraad toegeken deur die International Hall of Fame of Inventors. Ek dink dit is nogal iets besonders. So kom ons sê jy stel belang, jy wil bietjie kyk na wat nou. Watter aankoopopsies is daar vir die algemene persoon? Jy kan eerstens 'n kliënt word. Nou kom ons praat van die X39. Normaalweg is die prys van X39 $149. Dis die gewone kleinhandelprys, dis as jy volprys betaal. Maar ek dink daar's 'n slimmer opsie en dit is wanneer jy voorkeur kliënt wil word en dan gaan jy jou produkte kry teen omtrent 'n derde goedkoper. So jy gaan jou X39 vir $100 kry. Jy gaan teen fabrieksprys koop. Daar's geen registrasiefooi nie. Daar's 'n vaste maandelikse bestelling. So jy gaan elke maand jou pakkie produkte kry wat jy ook al bestel. Geen registrasiefooi daarvoor nie. Dan kan jy ook 'n handelsvernoot word waar jy ook altyd jou produkte gaan kry teen die fabrieksprys, teen die $100 in plaas van $149. Daarvoor kan jy, as jy 'n $25 jaarlikse registrasiefooi betaal, kan jy dan altyd jou produkte kry teen die goedkoopste prys. Jy bestel wat jy wil, wanneer jy wil. Daar's geen maandelikse verpligting nie. Jy hoef glad nie die besigheidsgedeelte te gebruik nie, maar daar is 'n ongelooflike gedeelte beskikbaar, geleentheid beskikbaar as jy daarvan wil gebruik maak. So kom ons sê jy wil van die besigheidsgeleentheid gebruik maak. Ons noem dit 'n brand partner, selfs al is dit nie as die besigheidsgeleentheid nie, maar jy wil permanent afslag hê sonder enige verpligting. Nou hierdie opsie is eintlik waar jy in groot maat koop. En ons weet ons nou almal, as jy in groot maat koop, kry jy afslag. So, kom ons sê jy besluit om van hierdie aansluitingspakkette gebruik te maak. Dis regtig fantasties. As jy op die core opsie wil begin, dan koop jy vir jou 3 maande se voorraad. So jy kan sien daarso 3 koeverte. Nou 'n koevertjie, 'n sleeve, het 30 plakkers in. So jy koop 'n maand se voorraad met een van jou koeverte. Hier met die core opsie sluit jy dan aan en jy koop 3 pakkies op een slag aan. Wat die voordeel daarvan is, jy kry hom so bietjie goedkoper. In plaas van $300 gaan jy $295 betaal, maar daar's geen aansluitingsfooi nie. So jy kry nou al klaar $25 daar gratis. Maar kyk bietjie, as jy na die advanced opsie sou gaan, dan vir 6 van die X39's gaan jy dan betaal net $535. OK. Geen aansluitingsfooi nie. En dan die groter opsie, die premium opsie, dit is nou as jy vir 'n groot familie het of jy is 'n entrepreneur wat regtig groot wil gaan, kan jy 20 van die pakkies X39 kry vir $1750. So baie groot besparings. Wat baie lekker ook is met hierdie opsies, is dat jy kan enige tyd 'n X39 pakkie wat jy gewoonlik $100 gaan kos, kan jy ruil vir twee van die ander pakkies, van jou sekondêre pakkies, met ander woorde jou Icewave wat vir pyn is of jou Ion wat vir die inflammasie is, soos wat Belinda vir ons van vertel het. So, die persoon wat jou hiernatoe genooi het, gaan vir jou mooi verduidelik watter verskillende opsies daar is, maar hierdie is baie baie goeie aansluitingsopsies. Maar ek het nou goeie nuus. Daar's nog 'n verdere opsie. Sien jy, kyk na die vorige pakkette en jy sê, "Jene, ek het definitief nie $300 of $600 nie. Maar wat nou?" Kom ons kyk wat is daar. Daar's 'n verdere opsie wat jy met die enrollment starter kan begin. Jy gaan dan net die $25 aansluitingsfooi betaal. Een keer 'n jaar wat jy dit betaal, maar dan kan jy koop wat jy wil. En jy kan begin met net 'n X39. Nou ek is een van daardie stories wat so begin het. Ek het nie geld gehad. Ek het nie eers geld gehad basies vir daardie opsie nie. Ek het geld geleen. Maar ek het 'n toekoms gesien. Ek het 'n hoopvolle toekoms gesien. En ek het met daardie opsie begin. En ek het selfs toe ek wil upgrade na die volgende een en nou soos byvoorbeeld die core opsie, ekskuus nou vir die Afrikaans en Engels, het ek gaan geld leen om dit te kan doen. Maar teen die tyd toe ek na die volgende opsie toe wil gaan, na die advanced opsie, het ek genoeg inkomste al verdien omdat ek gekies het om 'n besigheidsgeleentheid te vat, vir die besigheidsgeleentheid te gebruik, het al genoeg geld verdien om toe die advanced opsie te kry met die geld wat ek verdien het. So Die persoon wat jou genooi het, gaan vir jou mooi verduidelik, daar's verskillende opsies. Moenie dat geld jou keer nie. Ek dink Peppie is een van die getuienisse wat ook definitief nie die inkomste gehad het om mee te begin nie, maar sy was so opgewonde dat sy gehardloop het met hierdie besigheid en vandag het haar lewe ook verander, soos my lewe ook verander het. So moenie vaskyk in geld nie. Die persoon wat jou genooi het, gaan vir jou mooi verduidelik watter opsies is daar. Okay, so kom ons sê jy wil wel van die besigheidsgeleentheid gebruik maak. Ek wil jou gou-gou net vertel daarvan. Wat baie lekker is, jy kan sien daai sakkies met die dollars. Ons word weekliks betaal in dollars. Almal kla oor die rand dollar uitruilprys. As jy betaal word in dollars, is dit baie baie voordelig. So, kom ons kyk net gou-gou na 5 maniere wat jy kan inkomste verdien. Ek gaan nie in detail daaroor gaan nie, maar die eerste manier is waar jy met jou gewone kleinhandel koop en verkoop, wat baie lekker is. Die oomblik as jy jou $25 betaal het, gaan jy jou eie aanlyn winkel kry en jy hoef nooit voorraad aan te hou nie. Mense kan by jou direk deur jou eie aanlyn winkel koop. Dis die eerste methode. Die tweede methode is waar jy betaal word wanneer jy mense in die besigheid inbring, of net, dit hoef nie die besigheidsgeleentheid te wees nie, maar as mense by jou aansluit, gaan jy 'n aantekenbonus betaal word en dis 'n once-off, dis net 'n vinnige aantekenbonus. Maar die deel wat ons regtig na kyk, is die siklusbonusse. Ek gaan nou 'n bietjie verder daaroor praat. Dis waar jy regtig begin om vir jou 'n besigheid te bou. Hierdie is nie 'n quick fix nie, hierdie is nie speel die lotto nie, hierdie is 'n besigheidsgeleentheid, hierdie is 'n toekoms wat jy vir jouself kan kry wat jou hele lewe kan verander. Daar's ook matching cycle bonuses. Ek gaan nie in detail gaan daar nie, maar dit is wanneer jy die mense in jou span help om suksesvol te word, word jy ook beloon daarvoor. En dan natuurlik vir daardie, as jy een van daai persone is wat gesê het ek wil graag reis, baie belonings en reise en geleenthede vir jou. So kom ons kyk net vinnig na die vergoedingspakket. So dit is so maklik soos om net 4 mense voor te stel aan hierdie geleentheid. Ons almal, ek is seker as jy hier sit, het jy al gedink aan ek ken hierdie persoon wat se hande pyn, ek ken hierdie persoon wat nie slaap nie, ek ken hierdie persoon wat depressief is, ek ken hierdie persoon wat altyd in pyn is. Al wat jy hoef te doen is, as jy 4 mense voorgestel het aan LifeWave, kan jy as 'n spanbestuurder kwalifiseer. Hoekom dit belangrik is, is dit maak vir jou die hele vergoedingspakket oop. Daar's dan omtrent geen beperking nie. En as 'n spanbestuurder kan jy tot $25.000 per week verdien. Ons noem dit 'n binary stelsel, wat beteken binary beteken 2. Is so eenvoudig, daar's net 'n linkerbeen en 'n regterbeen en jy sluit mense aan onder jou op jou linkerbeen of regterbeen, maar die persoon wat jou genooi het, gaan vir jou mooi in detail vertel, maar dit is 'n ongelooflike vergoedingsplan wat net, jy kan nie glo hoe groot hierdie ding kan word nie. So Pep het jou vertel van die webwerf, thisisitinfo.com. As jy dit nog nie neergeskryf het nie of 'n foto geneem het nie, nou is jou kans. www.thisisitinfo.com. Daar kan jy al die inligting kry wat jy nodig het oor die produkte, oor die plakkers, hoe werk dit, wat sê dokters daarvan, onderhoude met ander dokters. Jy kan kyk na kliniese toetse, jy kan getuienisse sien. Daar is ongelooflik baie inligting daar. Jy kan soveel of so min tyd daaraan spandeer soos wat jy wil. As jy gaan heeldag daar sit, gaan jy vir dae en dae en daar sit en nog steeds nie deur daai hele webwerf wees nie. Maar daar's ook 'n ander webwerf indien jy wel besluit om van die besigheidsgeleentheid gebruik te maak. Thisisitteam.com is sy webwerfnaam. Wat lekker is, is ons is 'n span wat saamwerk. Ons is soos familie en almal help almal en dit is so lekker, mens word vriende, want daar's altyd iemand wat jou wil help om sukses te behaal. So op hierdie webwerf ook gaan vir jou leer hoe om met mense te praat, wat sê jy vir mense? En die lekkerste is hierdie aanbiedinge wat ons doen. Dis so maklik soos om vir iemand te sê, ek weet eintlik nie hoe werk dit nie, maar kom net saam met my op hierdie Zoom aanbieding en alles sal vir jou verduidelik word. Maar daar is die twee websites wat vir jou baie inligting gaan gee. So David Schmidt is regtig 'n baie nederige persoon en ons het baie respek vir hom en hy het hierdie mooi ding wat hy sê, en dit wil ek vir jou ook sê, jy het vandag 'n ongelooflike geleentheid voor jou. En dit is die geleentheid om die genesingskrag van lig te bring aan mense rondom jou. Ons het 'n geleentheid om lewens te verander en dit is wat my opgewonde maak oor hierdie hele besigheid en hierdie geleentheid. So nou is dit tyd vir jou om 'n besluit te maak. Ek wil jou vra, is jy ernstig oor jou drome? Daardie dinge wat ons in die begin van gepraat het. Is jy ernstig daaroor? Ek wil vir jou sê, daar is hoop vir jou toekoms. Begin net met X90 en jou hele lewe kan verander. So kontak asseblief die persoon wat hierdie geleentheid met jou gedeel het, wat jou uitgenooi het. Daardie persoon het jou genooi omdat hulle omgegee het oor jou. Daardie persoon, ek dink ons almal hier kan getuig, is dat iemand het ons vertel hiervan. Dit was iemand wat omgegee het. Dit is hoekom ons vertel is daarvan. Ek het vir baie mense baie dinge vertel wat wou nie glo nie, wou nie hoor nie. Ek was daai een wat nie wou luister nie. Maar ek is so dankbaar iemand het genoeg omgegee om nie stil te bly nie. En dit is wat ons vandag kan doen, is om ander mense se lewens te gaan verander. So ek wil vir julle sê baie dankie vir elkeen wat op hierdie aanbieding was. Dankie vir Peppie. Jy het 'n wonderlike werk gedoen om dit mooi te verduidelik. Dankie vir Belinda en Amanda wat vir ons gedeel het ook met julle getuienisse. Ek gaan gou-gou die, ek wil nou die Afrikaanse woord sê, maar ek kan nou nie op hom kom nie, die recording gou-gou stop en dan sal ons 'n tyd hê waar ons kan vra. Die opname. En dan sal ons 'n tyd hê waar ons kan vra en sommer net lekker met mekaar gesels. Baie dankie, julle.